Hallo julle en baie welkom by vandag se Tekkies diens. So, dit voel omtrent al of mense in 'n derde kwartaal is, maar nee, ons is nog in die tweede kwartaal en hierdie kwartaal raak nou uitgerek met al die lang naweke, maar ons hoop regtig julle kon tussenin bietjie gerus het en ook 'n goeie tyd saam met jou gesin spandeer het en die van julle wat verjaar het, baie geluk ook daarmee en ons glo en vertrou dat die Here ook vir julle ook 'n geseënde jaar vorentoe ook sal gee. Nou julle, ons het in die afgelope tyd wat dit vakansie was, het ons hier by die saal hier agter my sal julle sien is 'n nuwe Tekkies logo wat ons opgesit het en die idee daarvan is ook wat ons kinders se doop en verjaarsdag hierso vier en spesifiek die doop vier om te sê maar God se lig skyn ook in jou vandat jy klein is. Werk God in jou en hy gebruik jou om sy lig ook daar buite te laat skyn en so as jy ook verjaar het of jy het jou doop gevier die afgelope tyd in die vakansie ook, baie geluk en onthou dat God ook met sy lig deur jou skyn. Ons wil julle graag uitnooi, eerskomende Dinsdag aand is dit ons vroue aand en as jy nog nie 'n kaartjie daarvoor het nie, kan jy vinnig spring en asseblief so gou as moontlik die kerkkantoor kontak. Dinsdag aand 6uur hier by ons, daar gaan 'n ete wees, 'n gasspreker wat kom praat en julle gaan ook kan definitief baat van daarbey. Vir die paas wat dalk hier kyk en jy dalk vergeet om vir jou vroue Moedersdag geskenk te koop, is dit nou 'n ideale geleentheid om vir haar 'n bietjie te bederf Dinsdag aand. Julle, dan is ons kermis is op pad, dis die 30ste Mei, dis daai laaste Vrydag van die maand en van 3:00 die middag tot 6:00 en ons het weer julle hulp en ook julle donasies nodig. Kyk asseblief op ons webwerf of gee 'n naam deur na die kerkkantoor toe as jy graag iewers wil help. Ons het dit asseblief nodig om van daai dag ook 'n groot sukses te maak. Nou vandag julle is natuurlik Moedersdag en julle sal sien hier's 'n klomp verskillende hoede wat ek hier voor my het om iets te vertel van die verskillende rolle wat ma's in ons lewens speel. So die eerste hoed wat ek gaan opsit is 'n harde hoed en ma speel soms die rol van iemand wat die harde valle van die lewe in ons plek ook neem. Hulle is dies wat vir ons keer teen die harde valle van die lewe of hulle is ook ons heel eerste en beste supporters, né? As jy dink daar langs die netbalbaan of op die rugbyveld of jou skoolwerk of as jy gaan koor sing, hulle is jou ma se eerste een wat daar is en wat vir jou daar langs die kantlyn ook ondersteun. Die hoed wat sy nogal nie van hou om te dra nie is hierdie enetjie om vir jou te sê as jy iets verkeerd gedoen het en om jou te straf wanneer jy verkeerd doen, maar dit is ook die rol wat 'n ma speel om vir ons op die regte pad ook te kan help. Ma's beweeg ook vinnig en dis hoekom hulle 'n fietsryhelm nodig het vir wanneer hulle teen spoed 'n klomp goeders gedoen probeer kry en hulle is ook die chef in die huis, né? Party van ons weet dit nie eers nie, maar jou ma is die een wat jou kosblikke vir jou pak. Hulle is die een wat sorg dat daar kos op die tafel is en wat dit vir jou ook voorberei. So elke ma het 'n goeie of elke huis het 'n goeie chef nodig. En dan is hulle ook dies wat dokter speel, né? Wanneer jy 'n snytjie kry of geval het of daar's ergens bloed wat loop, dan is hulle die een wat eers 'n pleister ook daarop plak. En ma's is ook dies wat die ergste winde van ons al weghou ook. Hulle is dies wat ons keer, wat keer dat die sterk winde van die lewe ook nie deur ons waai nie. En dit is hoekom ma's op daar is. Maar partykeer is ma's ook, dra hulle hierdie partytjie hoedjies of so ene en hulle is baie keer ook the life of the party, né? Ons ma's is die mense wat energie en lewe ook in ons huise bring. Maar julle, dan gebeur daar partykeer snaakse goeders wat hulle doen en dan skaam ons onsself partykeer vir al die snaakse goed en van die goed wat jou ma aanvang en dan wil ons net weghardloop want ons wil haar nie dan ken nie. Maar hulle is ook partykeer bietjie laf
en dra partykeer sulke lawwe hoefies. Maar julle, ons ma's is baie spesiaal en vandag vier ons daai spesiale dag saam met hulle en ek wil 'n spesiale gebed ook nou bid. So ek wil vra, kom ons maak die oë toe en dan bid ons 'n spesiale Moedersdag gebed ook vir ons ma's. Hemelse Vader, ons kom vandag na U toe met dankbare harte vir die kosbare ma's in ons lewens. U het hulle gevorm, diegene wat liefde, sorg, geduld en wysheid bring in elke huis en gesin. Dankie vir die gawe van moederliefde, wat soveel van U genade en sorg weerspieël. Ons bid ook vir die geskenk van tyd, vir ma's om die balans te vind tussen die verskeie rolle wat hulle moet speel. Mag hulle tyd neem om vir hulle self ook te sorg, om in stilte te rus en om die klein oomblikke van vreugde met hulle kinders en gesinne te waardeer. U is die gewer van alle tyd en ons vra dat U elke ma sal lei en haar help om haar tyd met wysheid en liefde te vul. Mag hierdie dag een wees van viering, nie net van die rol van ma's nie, maar van die wonderlike gawe van liefde, geduld en selfopofferende liefde. Mag U ons elkeen help om die moed, die vreugde en die liefde van moeders elke dag te waardeer en te vier. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Ek groet julle vanoggend ook in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en dan gaan ons hierdie twee liedjies saam sing. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light, let my little light, let my little light shine. Wees altyd bereid om te deel oor die hoop wat hier binne jou leef, oor die liefde en lewe in Jesus, oor die werk van die Heilige Gees. Moenie bang wees nie, hy sal deur jou praat. Moenie bang wees nie, hy sal jou gebruik. Wees altyd bereid om te deel oor die hoop wat hier binne jou leef, oor die liefde en lewe in Jesus, oor die werk van die Heilige Gees. Moenie bang wees nie, hy sal deur jou praat. Moenie bang wees nie, hy sal jou gebruik.
Moenie bang wees nie. Hy sal deur jou praat. Moenie bang wees nie. Hy sal jou gebruik. Jy het ook nou geleentheid om die Here te dien met jou dankoffer op een van die volgende maniere. Julle, ons lees vandag uit Handelinge uit. Dit is ook 'n boek in die Nuwe Testament. Dit is na die 4 boeke in die Nuwe Testament wat vir ons vertel van Jesus se lewe en dit wat hy hier op aarde kom doen het. En Handelinge kom vertel vir ons dat dit wat die mense moes doen na Jesus opgestaan het uit die dood uit en ook opgevaar het hemel toe. Mens kan eintlik maklik onthou, want Handelinge vertel ons nou vir jou, klink soos hande, net dit wat jy met jou hande moet doen. So dit vertel vir ons, hierdie boek vertel vir ons die storie van die eerste kerk, die eerste gelowiges wat moes doen wat Jesus hulle geleer het om te doen. En dit is ons roeping ook. En dit is hoekom ons die Bybel vandag ook nog lees, want ons wil graag weet hoe ons moet leef. Ons wil graag doen wat Jesus gedoen het. En ons gaan vandag 'n storie lees uit Handelinge 9 uit van 'n vrou met die naam Tabitha. Of ons kan haar ook noem Tannie Bokkie, want dit is wat haar naam letterlik ook beteken. En ons gaan lees van Tannie Bokkie en die wonderwerk wat in haar lewe plaasgevind het. So kom ons lees saam in Handelinge hoofstuk 9 vers 36. In Joppe was daar 'n gelowige vrou met die naam Tabitha. In Grieks is haar naam Dorcas. En ons het nou gehoor, dit beteken Tannie Bokkie. So kom ons doen maar net sommer Tannie Bokkie. Tannie Bokkie was altyd besig om goed te doen en die armes te help. Juis in die tyd toe Petrus in Lydda was, het Tannie Bokkie siek geword en gesterwe. Hulle het haar gewas en in 'n bokamer neergelê. Aangesien Lydda naby Joppe is en die gelowiges gehoor het dat Petrus daar is, het hulle 2 mans na Petrus toe gestuur met die versoek: "Kom tog gou hier na ons toe." Petrus het dadelik saam met hulle gegaan en toe hy daar kom het hulle hom na die bokamer toe geneem. Al die weduwees, nou julle onthou 'n weduwee is 'n vrou wie se man oorlede is. So hierdie vrouens het nie mans gehad nie. So al die weduwees het by hom kom staan en hulle het snikkend, so hulle was hartseer oor Tannie Bokkie wat dood is. Hulle het snikkend vir hom die klere gewys wat Dorcas gemaak het toe sy nog gelewe het. Nadat Petrus almal uit die kamer uitgestuur het, het hy gekniel en hy het gebid. Toe het hy na die liggaam van Tannie Bokkie gedraai en hy het vir haar gesê: "Tabitha of Tannie Bokkie, staan op." Sy het haar oë oopgemaak en toe sy vir Petrus sien, het sy regop gesit. Hy het haar met die hand help opstaan, die weduwees en al die ander gelowiges geroep en haar lewend voor hulle gebring. Die hele Joppe het hiervan gehoor en baie mense het tot geloof in Jesus gekom. Petrus het geruime tyd daar in Joppe gebly by 'n sekere Simon, 'n leerlooier. Nou julle, ek wil vir julle vra of jy al iets gedoen het wat jy begin doen het en toe het dit sommer net nooit aangegaan nie want jy het verveeld geraak of jy het belangstelling verloor en toe het jy net daai ding wat jy begin het nooit klaar gemaak nie. Miskien het jy al begin leer om 'n instrument te speel soos klavier of gitaar of viool, maar jy kan dit tog nie regtig speel nie want jy het opgehou om dit te speel, né?
Of miskien het jy 'n Lego of 'n ding daar gebou en toe later het jy maar belangstelling verloor en daai ding staan maar nog net soos wat jy hom gelos het daai tyd en die ding is net nooit klaar nie. Maar hier, julle in Handelinge, in die hele boek van Handelinge en ook in die storie wat ons nou gelees het, lees ons van dinge wat gebeur het wat niemand kon keer nie. Wat nooit kon ophou nie. Dis amper soos daai, het jy al gesien as jy in jou swembad of in 'n dam of so 'n klippie laat val, nê? Daai klippie val in die water en dan maak hy 'n klein sirkeltjie en dan maak hy 'n sirkel so groter. Ons noem dit die rimpel effek. En dis presies wat hier gebeur het, julle, na Jesus opgestaan het uit die dood uit, nadat hy opgevaar het hemel toe, het die mense deur die Heilige Gees dinge begin doen wat niemand kon keer nie. Dit was 'n rimpel effek, julle, wat die hele wêreld later van geweet het en gehoor het. Dis hoekom ons vandag selfs hier heel aan die suidpunt van Afrika, in Suid-Afrika, van Jesus kan weet en hom kan ken. Want daai boodskap van Jesus, dat hy uit die dood uit opgestaan het, het die hele wêreld heen het dit versprei. Ons lees hierso van Tannie Bokkie. Tannie Bokkie was 'n gelowige tannie. Sy het aan Jesus geglo. Sy het haar hart vir Jesus gegee en haar lewe vir Jesus gegee en sy het so begin leef soos wat Jesus vir haar geleer het om te leef en soos wat sy by die ander disippels geleer het om te leef. Tannie Bokkie het 'n hart gehad wat vir mense omgegee het. Sy het soveel omgegee dat sy selfs haar geld, wat eintlik, miskien was sy dalk bietjie ryker as van die arm weduwees, want sy het klere gemaak vir hulle. Sy het haar geld daarvoor gebruik, sy het vir hulle kos gegee, sy het vir hulle gesorg. So ons lees hier van 'n tannie wat omgegee het. En dis hoekom die ander mense in die weduwees toe Tannie Bokkie dood is, hoekom hulle so hartseer was. Want hulle het iemand verloor wat vir hulle lief was, wat vir hulle omgegee het, wat vir hulle gesorg het. En dit sê iets vir ons van dit waartoe die Here elkeen van ons ook roep. Partykeer dink ons maar, ag Here, ek kan nie regtig 'n verskil maak nie. Ek is maar klein. Ek het nie eintlik geld om vir iemand te kan gee nie. Maar Jesus sê vir ons dat ons soos daai klein klippie wat 'n groot rimpel effek maak, dat ons presies soos dit moet wees. Ons dink ons moet hierdie groot goeders doen. Ons dink ons moet 'n massiewe groot ding doen voordat iets kan gebeur. Maar dis juist die klein goedjies. Dis juist daai drukkie wat jy vir iemand by die skool gee wat hartseer is, of 'n broodjie wat jy met iemand deel, of iets wat jy by die huis doen wat jou ma en jou pa nie eens vir jou gevra om te doen nie, maar toe het jy dit al klaar gedoen. Dis daai klein goedjies wat 'n groot verskil uiteindelik maak. So ek wil vir jou kom uitdaag, vir mamma, vir pappa en vir jou. Wees soos Tannie Bokkie. Wees soos Tannie Bokkie wat nie vir haarself geleef het nie, maar vir ander mense omgegee het. Wat vir ander mense gesorg het. Wat nie bang was om haar geldjies ook met ander mense te gedeel het nie. Want weet julle wat? Al wat dit kos van my en van jou is om gehoorsaam te wees aan dit wat Jesus kom sê het en kom doen het vir ons en kom leer het vir ons. Want dis presies wat ons moet kom doen, hè? Jesus het vir ons kom wys hoe om te leef. En nou moet ons dit kom doen. Dis waaroor die boek Handelinge gaan. Ons moet doen en leef soos wat Jesus dit kom doen het. Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie dat U vir ons kom wys het wat dit beteken om U kind te wees. Here, wat dit beteken om vir ander mense lief te wees. En vandag is Moedersdag en ons dink vandag, Here, aan soveel ma's se liefde teenoor ons. Here, liefde wat onvoorwaardelik is, liefde wat vir ons dit kom gee sonder dat ons dit verwag. En mag vandag op hierdie spesiale Moedersdag, mag dit vir ons help, mag dit vir ons inspireer om ook daai liefde vir ander mense te kan gaan gee. Here, ek wil bid vir elke gesin, wil U vir hulle in hierdie week wat voorlê
met u liefde en met u vrede en met u genade kom seën, Here. Julle wil nie naby aan hulle wees. Wil julle help, Here, om die klein verskilletjies in die lewe te kom maak. Here, want dit is waartoe u elkeen van ons kom roep. Here, al is ons klein, weet ons, u lig skyn in ons. En daarom kan ons 'n verskil maak. Ons sê vir dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Ons wil julle graag groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En mag jy hierdie week as 'n gesin ook sy liefde en sy genade beleef. En tot ons mekaar op volgende week sien, mag jou lig ook vir hom skyn.